Goeiedag, ek is Dominee Dawie Pretorius van die AP Kerk Mosselbaai. Ek wil graag aangaan so met die idiome. Vandag lees ons daaruit Filippense 2 van vers 3 tot 8 en dan die idioom. Elkeen is 'n dief in sy nering. Met ander woorde, elkeen sorg vir homself die eerste en die beste. Ja, ons het maar almal die probleem, ons is selfsugtig en dink dikwels net aan onsself. En daar is natuurlik baie voorbeelde hiervan. Ek dink byvoorbeeld aan die sogenaamde eerste Black Friday hier in ons land. Toe daar eintlik maar chaos was, toe die mense winkels bestorm het om eers al winskopies in die hande te kry en met sommige stormlope het mense mekaar vertrap en is sommige selfs beseer. Elkeen wil vir homself die eerste en die beste en dan gee ons nie regtig van mekaar om nie. En ongelukkig het ons kinders dit ook al by ons groot mense geleer. Kyk maar byvoorbeeld as daar 'n kamp is waar kinders moet oorslaap. Hulle storm om eers die beste kamer in die hande te kry, die lekkerste bed of die dikste matras. Ja, daar in Filippense 2 vanaf vers 3 lees ons die volgende. Moenie iets doen uit selfsug of uit ydelle eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Julle moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander sin, want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het dit geen roof geag om aan God gelyk te wees nie. Maar hy het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mense gelyk geword. En in gedaante gevind as 'n mens het hy homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood toe. Ja, die dood van die kruis. Die woord van God leer ons om vir ander om te gee. Natuurlik op verskeie plekke, verskeie gedeeltes, Galasiërs 6 vers 2 lees ons: dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Met ander woorde, die liefde wat Christus openbaar. En Paulus versoek daarin, 1 Tessalonisense 5 vers 14 sê hy, vermaan die onordelikes, bemoedig die kleinmoediges, ondersteun die swakkes, wees lankmoedig teenoor almal. En daarom, ons vermaaning moet ook geskied in die nederige gesindheid van, ek is self sondaar. My redding in Christus is slegs deur God se genade. En dit hou ook verband met ons offervaardigheid. Ons moet ons maar self afvra, wil ons geldgierig wees en selfsugtig alles maar net vir onsself hê en hou, of wil ons ook ander help waar ons kan? Kom ons bid saam. Here, ons is van nature geneig om selfsugtig te wees, en dring ons asseblief deur die Gees tot mededeelsaamheid, tot 'n innige omgee vir ander. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.